Ek is op 'n plaas gebore en my hele lewe daar groot geraak met 'n skaapboerdery. Dit is waar my liefde vir die vee maar vandaan kom. Ek is Jaco Zietsman. Ek werk in die Humansdorp area, meer die Suurveld gedeelte, en ek is meer in die bemarking van skaap in die area en grootvee word gewoonlik op die veilings bemark. Die Suurveld area, dit is 'n baie laer reënval as die Tsitsikamma. Ons kry so gemiddeld so 550 mm reën 'n jaar en ek dink omdat die droër klimaat is, is dit ook baie meer geskik vir die skaapboerdery. My oom Renier Zietsman, wat ook by BKB betrokke is, het hy na hierdie area toe verhuis. Ons het toe die veilingskrale op Humansdorp gekoop. Van daar af was ek maar betrokke met die veilings en dit is hoe ek maar in die vleisbedryf in die area gekom het. Ons het die krale in Humansdorp oorgebou en heeltemal hernuwe en is regtig is pypfasiliteite daarso, alles is van die beste. Enige ou wat belangstel om 'n veiling te hou kan ons krale gebruik op Humansdorp. Is vir my lekker om met die boere te werk, is lekker om in hierdie mooi area te werk buite elke dag. My bakkie is my kantoor en ek ry tussen die boere rond en ek geniet dit vreeslik. Een van die groot voordele van ons veilings op plase is BKB is goed ingerig met ons biosekuriteit. Ons het 'n hele span wat betrokke is by biosekuriteit en al die mense word ingeteken en uitgeteken. Ons weet presies wie was by die veiling. Dis vir 'n boer ook 'n baie groter voordeel op 'n plaas, want daar's geen vervoer van sy vee na die dorp toe nie. Die kliënt kan sien watter area kom die diere vandaan en watse fasiliteite op die plaas is en hoe lief die boere self vir hulle vee is op die plase. Die veebedryf in ons area, die toekoms lyk rooskleurig vir ons. Ek dink die boere is besig om te groei. Ons hoop net die pryse kan saam met dit groei, dan sien ek 'n goeie toekoms vir veeboerdery in hierdie area.